Ek wil vanmorgen sommer een hele boek uit die Bijbel met u saam lees. Maar nou nie in die skrik nie. Dit is een boek wat maar net een hoofdstuk het in 21 versies. Die boek Obadja in die Oud Testament. U kan het gerus soek. In my Bijbel is het bladsy 957 in die Oud Testament. Dit is so tussen Amos en Jona. Kry ons hierdie kort boekie van een van die kleiner profete, Obadja. Voor ons het lees, kom ons raak eers stil en vraag dat die Heere met ons sal praat uit sy woord uit. Hemelse Vader, baie dankie dat u nog van die oudheid af met mense gepraat het. Soms deur profete, soms deur u engele, soms deur u seun toe hy self op aarde was. Baie keer deur u gees. En daarom het ons vrymoedigheid om ook vanmorgen te vra, kom praat weer met ons deur die gees. Vooral wanneer ons hier gaan luister na die woorde van een profeet wat vir ons maar een bietjie onbekend en vreemd is. En ons vra dat u ons sal help om nie net te verstaan nie, maar dat hierdie woord ook vir ons in hierdie tyd waarin ons leef, vir ons sal verander, sal maak dat ons anders teen mekaar optree. Dat dit vir ons antwoorde kan gee op ons vraag, dat dit ons so sal inspireer, dat ons dit kan gaan deel met hulle wat nie vanmorgen die voorreg het, om daarna te luister nie. En daarom bid ons om u seën op die verkondiging van die woord, hier en oral waar mense vanmorgen by mekaar is, om na u woord te luister. In Jesus se naam. Amen. Obadja van vers 1 af. Die openbaring wat Obadja ontvang het, so sê die Heere my God oor Edom. Ons het 'n boodskap ontvang en dit kom van die Heere af. Daar is 'n boodskap onder die nasies rondgestuur om te sê, maak klaar, kom ons gaan maak oorlog teen Edom. Die Heere het gesê, Edom, ek maak jou 'n klein volkie onder die volke. Jy sal glad nie meer gereken word nie. Jy is deur jou vermetelheid mislei, jy wat daar in die klipskeure sit, wie se woonplek hoog in die berge is. Jy wat dink, wie sal my hier afkry grond toe? Al bou jy daar in die hoogte soos 'n aasvoël, en al sit jy jou nestes in die sterre, ek sal jou daar afhaal, sê die Here. As diewe of rowers in die nag na jou toe kom, sal jy nie bly stilsit nie, en al steel hulle net tot hulle genoeg het. As ander jou wingerd kom af, hoe sou hulle nog van die druiwetrosse laat achterbly? Maar jy, land van Esau, sal gefyn kan word, en alles wat jy weggesteek het, sal gestroop word. Al jou eie bondgenote sal jou oor jou grense jaag, en jou in die steek laat. Jou eie vriende sal jou oorrompel. Mense vir wie jy kos gegee het, sal vir jou strikke stel, waar jy dit nie verwag nie. Dit is wat daardie dag gebeur, sal gebeur, sê die Here. Ek sal die wyse mense uitroei uit Edom. Ek sal die slim mense uitroei uit die bergland van Esau. Jou dapper vegters sal bang word, Teman. Al die mense sal uitgeroei word uit die bergland van Esau. Oor die moorde op jou broersvolk Jakob, oor die geweld teen hom, sal jy verslaan word en uitgeroei word vir altyd. Die dag toe vreemdes die bevolking van Jakob gevange weggevoer het, het jy afsydig daar gestaan. Toe uitlanders die poorte van Jerusalem binnengegaan en oor hom begin looitjies trek het, was jy aan hulle kant. Jy moes jou nie daarin verlekker het dat jou broer se dag gekom het nie, die dag toe die ongeluk hom getref het. Jy moes nie so bly gewees het oor wat gebeur het met die mense van Juda die dag toe hulle omgekom het nie. Jy moes nie so uit die hoogte gepraat het die dag toe die lende hulle getref het nie. Jy moes nie die poorte van my volk binnengegaan het, die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes jou nie ook verlekker het in sy ongeluk, die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes nie sy besittings geroof het, die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes nie by die kruispaaie gaan staan het, om sy vlugtelinge dood te maak nie. Jy moes nie sy oorlewendes uitgelewer het, die dag toe die ellende omgetref het nie. Die dag van die Here is nabij, nabij vir al die nasies, en wat jy gedoen het, Edom, sal aan jou gedoen word. Jou dade sal op jou eie kop afkom.
soos julle my volk Jakob die oordeelsbeker moes drink, op my heilige berg, so sal die ander nasies het drink, maar sonder ophou. Hulle sal drink en sluk, en hulle sal word of hulle nooit bestaan het nie. Maar op Sion's berg sal er uitkomst kom. Dit sal weer een heilige plek wees. Die volk van Jakob sal weer in besit neem, wat aan hom behoort. Die volk van Jakob sal die vuur wees, die volk van Josef die vlam, en die volk van Esau die strooi. Josef sal hom brand en hom verteer, en van die volk van Esau sal niemand oorblij nie. Die Heere het dit gesê, mense uit die Suidland sal die bergland van Esau in besit neem, mense uit die Laanveld die gebied van die Filistyne, Jakob sal die Efraimsvelde in besit neem, en die veld van Samaria, Benjamin en Gilead. Dieselfde Israelite wat in ballingskap weggevoer is, sal Kanaan in besit neem, tot by Sarfat, en die mense van Jerusalem wat nou ballinge in Sefarad is, sal die stede in die Suidland in besit neem. Die bevrydes op Sionsberg sal optrek, om oor die bergland van Esau te regeer, en die heerskappy sal aan die Here behoort. Net tot sover dan. Ek weet nie wie van u het al hierdie boek gelees nie, ek dink nie baie mense ken eintlik die boek Obadja nie, of het al een preek daar oor gehoor nie. Die naam Obadja klink al klaar een bykie snaaks op ons oor, is nie een naam wat vir ons baie bekend is nie. En dit is trouwens een van die interessanthede van hierdie boek, dat daar maar baie min bekend is oor die skrywer Obadja. As jy die ander profetiese boeke gaan lees, dan sal jy sien, dit begin gewoonlik met die bekendstelling van die profeet. Daar word baie keer gesê wie sy seun hulle is. Bijvoorbeeld Jesaja, die seun van Amos, of Esegiel, die seun van Busi, of Jona, die seun van Amitai. Hulle word geïdentificeer deur hulle familie uit te lê. Of partykeer word daar gesê waar hy vandaan kom, of wat sy werk hy gedoen het, soos Amos. Amos word bekendgestel as die skaboer van Tekoa. Hy word geïdentificeer met sy werk en waar hy vandaan kom. In Jeremia se geval word daar sommer al drie aanduidings gebruik. Daar word gesê, hy was die seun van Hilkia, en hy was 'n priester, en hy het gekom uit Anatot in Benjamin. Maar by hierdie boek ontbreek al daardie identifikasiemiddels. Ons weet nie wie hierdie Obadja was nie. Daar word wel in die Bybel van nog 10 ander Obadjas gepraat. Sommige van hulle was ministers en koningsfamilie en helde en selfs stamhoofde, maar nie een van hulle kan regtig in verband met hierdie boek gebring word nie. Nou, hierdie snaakse naam Obadja beteken eintlik dienskneg van die Here. En as gevolg van hierdie vaagheid rondom wie die skrywer is, is daar party geleerdes wat sê, dit kon net sowel een skuilnaam gewees het. Dit kon net sowel een algemene naam gewees het om te sê, dis wat elke dienskneg van die Here behoort te dink en te sê. En dan natuurlijk wat dit nog interessanter boek maak, is dat, soos ek vir die gesê, dit is die kortste boek in die Oud Testament. Net hierdie een hoofstuk en 21 verse, en as jy mooi gaan kyk, dan sal jy sien daar die eerste 10 verse, dan word die helfte van die boek, is feitelike woordelikse aanhaling van Jeremia 6 vers 7 tot 22, jy kan gerus maar gaan vergelyk by die huis, Jeremia 6 vers 7 tot 22, so die helfte van die boek, kom klaar uit die ander boek uit, is net die laaste 11 verse, wat iets niets vir ons sê. Dit is nou alles baie interessante dinge, maar dit maak dit een mens ook om vraag, maar wat maak hierdie boek dan nou eindelijk in die Bybel? As hier nou maar net 11 verse is, wat iets niets probeer sê. Voor alles een mens ook let op die boodskap van Obadja. Want Obadja's boodskap is baie specifiek net tot een volk gerig, namelijk die volk Edom. Die ander profetiese boodskap is baie weier en hulle praat met Israel, hulle praat met al die ander volke rondom, maar Obadja praat net oor Edom. Nou, dit is ook so dat Edom het maar tamelijk deurgeloop onder die profete. Amos en Jesaja en Jeremia en Esegiel het allemaal hulle mes in vir Edom. En toch, in daardie tyd, in daardie landstreke,
was Edom eindelijk maar een baie klein en onbenullige ou volkie. Hulle kan nie vergelyk word met die Filistyne, of die Kanaaniete, of die Feniciërs, wat so geweldige godsdienstige afval in Israël tot gevolg gehad het nie. Nog minder kan hulle met die Arameërs, wat die Israëlieten 40 jaar lang bloediglik onderdruk het, of met die Egiptenare, wat nog altijd die groot onderdrukkers van Israël was, vergelyk word nie. En hulle kan ook die kers vasthou met die Assyriërs en die Babyloniërs, wat onderskeidelik verantwoordelik was, dat uiteindelik is beide Israël en Juda totaal vernietig en die mense weggevoer uit die hele land van belofte uit nie. Om die waarheid te sê, Edom, hierdie volk teen wie Obadja sy profesie uitspreek, was eintlik oorheers deur Israël. Die landstreek van Edom lê aan die suide van Israël, aan die suide van Juda eintlik, en hulle is as het ware vastgedruk tussen Israël en die woestijn en die see. So hulle was maar tamelijk afhankelijk van Israël af en tot een groot mate ondergeskik aan Israël. En mense dus toe recht kon vra, kan so kort boek, wat op so spesifieke onbenullige volkie gerig is, dan nou vir ons enige boodskap hê? En toch is hierdie boek in die Bybel, en toch is het Godse woord, en Godse woord het altyd vir ons 'n boodskap. En om hierdie boodskap te hoor, moet ons eers weet en verstaan, hoekom Edom so deur die profete geroskam is. Wat het Edom dan nou gedoen, dat hulle die gramskap van die profete op die hals gehaal het? Ja, eindelijk van God, want dit wat die profete sê, is eindelijk maar wat God vir hulle gesê het. Edom was bloedfamilie van Israël. Die Edomiete, jy sal dit gehoor het in hierdie boek wat ek vir die vorige gelees het, die Edomiete was die nageslag van Esau, en Esau was die tweelingbroer van Jakob. So Israël en Edom het eindelijk dieselfde stamvader en stammoeder gedeel, Isaac en Rebekka. En daar is selfs sterk sprake dat Edom, die nageslag van Esau, dat hulle dieselfde God as Israël aanbid het. In Deuteronomium 23 vers 7 word daar baie duidelik gesê, die Edomiete mag ook inkom in die vergaderings van die gelowiges, want hy is jou broer. So mens kan jou skaars een nouer en hechter band indink as wat daar tussen Edom en Israël moes bestaan. Het is nie vreemd as jy onthou dat Esau en Jakob eindelijk een tweeling was nie, want waar gaan jy nou een nouwe verbintenis as een tweeling kry? En toch was daar van die begin af, van Edomse kant af, een afguns teenoor die Israëliete. En hulle telkens in opstand gekom, hulle was nie tevrede met hulle ondergeskikte rol nie. David en Salomo moes al sulke opstande onderdruk. En met die jare is die Edomiete eindelijk gekenmerk deur een gedrag van verraad teenoor hulle broersfamilie. En het hulle al meer teen Israël begin werk. En as Israël bedreig is, het Edom ook met die vijande van Israël begin saamwerk. Hierdie verraderlike gedrag, hierdie geaardheid, loop selfs deur dat die Nuwe Testament, Herodes was ook 'n Edomiet. En Herodes het probeer om die kindjie Jesus dood te maak. Judas, die verraaier van Jesus, staan altyd bekend as Judas Iskariot, en dit beteken man van Keriot. Hy was die enigste van Jesus' disciples wat nie uit Galilea uitgekom nie, gekom het nie. En Keriot was heel in die suide van Juda geleë, dit was dicht teen die grens met Edom, en op 'n stadium het die Edomiete ook vir Keriot ingeneem. So dis asof iets van hierdie gedrag van die Edomiete ook afgeskuur het op Juda. So dwars deur die Bybel staan Edom bekend as 'n verraderlike volk, wat sy broers in die rug steek. En dis ook om die profete so geroei het met Edom. Dis die groot klag van die Here teen Edom. Maar dis ook die waarskuwing van die boek Obadja vir ons vandag nog. Dat Edom het niks gedoen om die nood van Israël te hulp te kom nie. Obadja 11, vers 11, sê dit eintlik duidelik. Die dag toe vreemdes die bevolking van Jakob gevangen weggevoer het, het jy afsydig daar gestaan. Toe uitlanders die poorte van Jerusalem binnengegaan en oor hom begin looikies trek het, was jy aan hulle kant.
Dis die groot gevaar, ook voor ons vandaag. Die sonde van versuim. Die sonde om stil te blijven als je iets verkeerd ziet. Die sonde om niks te doen om iemand te helpen wat zwaar krijgt. Ach, als een mens iets direct verkeerd doet, jij iets vat wat in jou is, dan voel je schuldig daarover. En daarom doe je dit niet, behalve als je nou een psychopaat is. Maar om stil te blijven wanneer jij andere mensen iets verkeerd zien doen, dat is baie makkelijk. En daarover voel je niet schuldig niet. En om dan nog verskonings ook te krijgen, hoe kom je niks doen niet? Dat is nog makkelijker. Als je hoort hoe iemand zijn vrouw slecht behandelt, dan doe je niks niet, maar dat is toch hulle bezigheid. Als je ziet hoe iemand zwaar krijgt als gevolg van zijn mislukkings, dan doe je niks om te helpen, want dat is zijn eigen schuld. Dat is baie makkelijk om verskonings te krijgen, om niks te doen niet, om stil te blijven en toe te zien hoe andere mensen zwaar krijgen. En dit is tegen hierdie gedrag van om na te laten om goed te doen. Om te versuim, om die rechte ding te doen. Dit is hierteen wat teen Jezus ook gewaarskie het in die gelijkenis van die barmhartige Samaritaan. Toe hy vertel het van die priester en die leviet wat ander kant voorbij gegaan het. En dit is juist waar teen Jezus ook zijn laatste oordeel uitspreek. In Matteus 25 vers 41, wanneer hy sê, ek was honger en jullie het mij niks gegee om te eet nie. Ek was dors en jullie het mij niks gegee om te drink nie. Ek was een vreemdeling en jullie het mij niet gehuisves nie. Ek was sonder kleren en jullie het mij niet kleren gegee nie. Ek was ziek en in die tronk en jullie het mij niet verzorg nie. En dan sal hulle antwoord, Here, wanneer het ons je honger of dors of een vreemdeling of sonder kleren of ziek of in die tronk gezien en jy nie gehelp nie? En hij zal hulle antwoord, dit verseker ek julle, voor zover julle dit aan een van hierdie geringstes nie gedoen het nie, het julle dit ook aan mij gedoen. Jesus' oordeel is nie oor specifieke verkeerde dade of verkeerde dinge wat mensen gedoen het nie. Dis juist oor die versuim om je rechte ding te doen. Dis juist om soos die Edomiete afzijdig te staan, wanneer hulle sien dat hulle broers in die moeilijkheid is. Om stil te blijven, om niks te doen nie, om na te laten om die goede te doen, is net zo goed soos om die verkeerde te doen. En mens kan baie duidelijk ook zien in hierdie boek, hoe dat dit in Edomse geval al hoe erger geraak het. Hulle het al meer oorgegaan ook tot actieve optreden en verkeerde optreden tegen hulle bloedfamilie. As jy weer daar die verse gaan lees, dan sê die Here, jy moes jy nie daarin verlekker het dat jou broers die dag gekom het nie. Afhankelijk het hulle net stil geblei en niks gedoen om te keren te help nie. En dit het erger geraak, hulle het hulle begin verlekker daarin. Jy moes nie so blij gewees het oor wat gebeur het met die mense van Juda die dag toe hulle omgekom het nie. Jy moes nie so uit die hoogte gepraat het die dag toe die lende hulle getref het nie. Hulle gaan nog een stapje verder, hulle begin neersien op die Israelite, nadat hulle begin verlekker het in hulle toestand. Jy moes nie die poorte van my volk binnengegaan het die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes jou nie ook verlekker het in sy ongeluk die dag toe die ramp omgetref het nie. Jy moes nie sy besittings geroof het die dag toe die ramp omgetref het nie. Van het begin van een kant staan, niks doen oor die verkeerde wat aan Israël gedoen is, het die Edomiete al hoe verder versleg en al hoe erger begin en selfs begin om deel te neem aan hierdie vervolging en die diefstal van Israël. Jy moes nie sy besittings geroof het nie, jy moes nie by sy kruispaaie gaan staan het om sy vluchtelingen dood te maak nie, jy moes nie sy oorlewendes uitgelever het die dag toe die lende omgetref het nie. Dat begin het by stil bly, wanneer jy iets verkeerd sien, het in Edomse geval ontwikkel tot fysische doodmaak van hulle broers. Dis die groot gevaar van die sonde van versuim. Dis makkelijk om niks te doen wanneer jy iets verkeerd sien nie. Dis makkelijk om te vergeet om goed te doen. Maar ten diepste is dit 'n uitdrukking van 'n oormatige selfvertroue. Van een verwaandheid dat jij eindelijk in beheer is. Een van die Engelse commentaren noemt dit a carelessness about God. Dit is die wortel van alle zonde. Als jij niet voor Godse mensen omgee nie, dan gee je ook niet voor God om nie. En dit is hoekom Edom so kras veroordeel wordt door die profete en door God. Dit is hoekom die Heere vir hom sê, die dag van die Heere is nabij,
voor al die nasies, maar wat jij gedoen het, Edom, zal aan jou gedoen worden. Jouw daden zal op jou eie kop afkomen. Hierdie boek eindigt met een belofte dat Israël weer hersteld zal worden. Dat Israël weer, dat God weer beheer zal oorneem, maar van Edom zal daar niks oorblij nie. Vers 21, die laatste woorden daarvan, breng die belofte, die heerskapie zal aan die Heere behoort. Ik denk hoe Batja sê vir ons vanmorgen, denk een bykie aan die kere toe jy niks gedoen het, toe jy gesien het hoe daar verkeerd gedoen word nie. Onthou ook een bykie dit wat jy nog wou gedoen het, om mensen te ondersteunen en te bemoedig. Daar die oom in die oude thuis wat je nog wou gaan bezoek, of die tannie in die hospitaal vir wie jy nog wou blomme gevat het, of daar die familielid wat sy werk verloor het, wat jy wou gebel het om te hoor wat jy kan doen om te help. Moet nie net stilstaan en sien hoe hierdie dinge gebeur nie. Moet nie vergeet om die goeie wat jy beplan het uit te voer nie. Batja sê vanmorgen vir ons, gaan hierdie week huis toe en doen wat jy kan doen om te wijs dat jy vir Godse mense omgee, want dan gee jy om vir God. Mag die Here sy woord seën. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van julle. Amen.